bietjie regs gepiek het en deur die muur geskiet het. Jy moes nie weer piek nie. Met dieselfde oop groot gat neem so dat okay, nou verstaan ek hoe my game te speel. En mense het geflip en leave, bro. Kyk ons team. Ons consist van 3 mense op die oomblik. Wat jy klats hierdie dok die hele match vir ons. Hy gaan. Almal is laag. Nes, sy pa. Nes, sy ego. Nes, is jou pannekoeke. Ja. Like man, yes. Nice. Yes. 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 Yo. Good shit. Good shit. Rechts, rechts. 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 Nee, nee, oh my flippin' moeder! Mission failed. All friendlies were eliminated.